Isak seën vir Jakob. 'n Klompie jare het verbygegaan nadat Esau sy reg as oudste seun aan Jakob verkoop het vir 'n bord lentiesop. Isak was nou al 'n ou man en hy kon nie meer so mooi sien nie. Op 'n dag roep hy vir Esau en sê: "Gaan jag vir my 'n bokkie en kom maak dit vir my lekker gaar. Ek wil jou graag seën voor ek sterf." Esau is dadelik veld toe met sy pyl en boog op soek na 'n lekker stukkie wildsvleis vir sy pa. Rebekka, wat daar naby gestaan het, het gehoor wat Isak vir Esau sê en sy het 'n skelm plan beraam. Sy het dadelik vir Jakob nader geroep en vertel wat sy gehoor het. "Jakob, my seun," het sy gesê, "gaan na die kampie met die kleinvee en bring vir my 2 vet bokkies. Ek sal dit dan lekker gaar maak soos jou pa daarvan hou en dan kan jy dit vir hom vat. As hy dit dan eet, kan hy jou seën voor hy sterf." "Maar Esau is harig en ek is glad," het Jakob gesê. "Sal pa nie agterkom nie?" "Moenie bekommer nie," het Rebekka geantwoord. "Doen soos ek sê, ek het 'n plan." Jakob het die bokkies gaan vang en vir sy ma gebring en sy het hulle lekker voorberei soos sy pa daarvan hou. Toe vat Rebekka haar oudste seun Esau se beste klere wat sy by haar in die huis gehad het en trek dit vir Jakob, haar jongste seun, aan. Sy het die bokvelletjies om sy hande en om sy kaal nek vasgemaak en die lekkerny en die kos wat sy voorberei het vir Jakob gegee. Jakob het toe na sy pa toe gegaan en gesê: "Pa?" "Ja," antwoord Isak. "Watter seun is jy?" Want onthou, hy kan mos nou nie meer so mooi sien nie. Jakob jok toe en sê vir sy pa: "Dis ek, Esau, pa se oudste seun." Jakob het nader gegaan na sy pa toe en toe Isak aan hom voel, sê hy: "Die stem is Jakob se, maar die hande is Esau se." Toe sê Isak: "Kom nader, my seun, en soen my." En toe Isak die reuk van Esau se klere ruik wat Jakob aan het, het hy gedink, dis sekerlik Esau. Isak het toe vir Jakob geseën en gesê: "Die Here sal jou ryk man maak. Hy sal jou seën en jou bewaar en jy sal heers oor jou broer." Toe Esau terugkom van die veld, vra hy vir Isak om hom te seën. Maar dit was te laat. Isak het klaar vir Jakob geseën. Esau was woedend. Rebekka het bang geword en het vir Jakob gesê dat dit beter sou wees as hy vlug. Jakob het sy goed gepak en is toe vinnig daar weg. Hy het gaan woon by sy ma se broer Laban.